Hierdie week in Skemergrond raak Amber se betrokkenheid by Roan se ondersoek gevaarliker as ooit. En dit dreig om nie net haar lewe nie, maar ook Rian en Liddy se verhouding te vernietig. Hier is jou Skemergrond voorskou vir 31 Augustus tot 3 September. Amber se roekelose optrede veroorsaak paniek onder die Lous en plaas haar en die mense rondom haar in gevaar. Maar wanneer sy probeer om Roan te verdedig, maak dit dinge tussen haar en Lily net nog erger. Lily is woedend dat Roan vir Amber by sy ondersoek betrek het, terwyl Jasmine ook glad nie gelukkig is met die situasie nie. En dan bereik die gevaar 'n geskokkende hoogtepunt wanneer Isaac 'n mes teen Amber se keel hou. Met Amber se lewe op die spel, sal Roan daarin slaag om haar te beskerm, of het sy ondersoek uiteindelik te ver gegaan? Terwyl Roan probeer om sy ondersoek voort te sit, begin sy verhouding met Lily onder die druk verbrokkel. Lily weier om Amber toe te laat om tussen hulle in te meng en is steeds woedend vir Roan. Amber probeer intussen desperaat om hul verhouding te red. Maar met soveel spanning tussen hulle, kan Lily en Roan se verhouding hierdie krisis oorleef. By lang verloren hou Tilly aan om grense oor te steek en dit lyk asof haar gedrag al hoe meer probleme veroorsaak. Patty en Zander probeer om Tilly en Manny uit die huis te kry, maar dit is nie so eenvoudig nie. Uiteindelik bereik Patty se geduld 'n breekpunt en verloor sy finaal haar meer met Tilly. Hoe ver gaan Tilly nog gaan voordat iemand daar uiteindelik stop? Christine se storielyn neem ook 'n interessante wending wanneer Reinhard haar onverwags besoek. Intussen probeer Cheryl haar stem vind en maak sy gereed om terug te veg. En asof dit nie genoeg is nie, begin die vonke spat tussen Christine en haar nuwe kliënt. Is er dalk meer aan hierdie nuwe verhouding as wat dit aanvanklik lyk? So hierdie week het ons 'n gevaarlike ondersoek, 'n mes teen Amber se keel, 'n verhouding wat op die rand van breekpunt staan, Tilly wat almal se geduld toets en nuwe spanning rondom Christine. Skemergrond gaan beslis nie rustig wees nie. Maar die groot vraag is, sal Amber en Roan se ondersoek uiteindelik alles vernietig wat hulle probeer beskerm?